Vrijdag 29 oktober. Van Moody, die bekende prediker van die vorige eeuw, wordt verteld dat hij een aand een beskonken persoon op die straat raakgeloop het. Die gesprek wat tussen hulle ontstaan het, was kort en krachtig. Die beskonken persoon sê, meneer Moody, ek is een van die eerste bekeerlinge. Waarop meneer Moody antwoord, jammer, maar dit kan ek sien. Moody het bedoel dat toe hy sien wat van sy bekeerling geword het, het hy dadelijk besef wat verkeerd geloop het in die eerste fase van sy bediening. Hy het die boodskap van vergifnis te veel gestroop van die oproep tot verandering. So het hy die evangelie goedkoop gemaakt, maar die evangelie is duur. Mense wat werkelijk besef wat God alles in Christus vir hulle gedoen het, wil alles vir God in Christus doen. Die boodskap van vergifnis maak ons vry, vry van die sonde en vry vir God. Luister hoe Paulus dit in Efesiërs 4 vers 20 tot 24 stel. Maar dit is nie hoe julle Christus leer ken het nie. Julle toch van hom gehoor en omdat julle sy volgelinge is, is julle onderrig volgens die waarheid wat in Jesus is. Hou dan op om te lewe soos julle vroeger gelewe het. Breek met die ou sondige mens in julle wat deur die sondige begeertes verteer word. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. Die wonder van die evangelie is dat God sy gees aan ons gee om ons in staat te stel om vir hom te lewe. Uit ons eie en deur ons eie krag kan ons nie en hoef ons nie. Ons lewe deur die gees. Laat die gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons gebed, dankie Here, dat u vergifnis tot verandering lei. Dankie dat u gees die verandering in ons bewerkstellig, deur ons gedagtes en geeste vernuwe. Amen.